Sakkie vat ons so 'n bietjie uit vir die dag, so kom saam. Hierdie was die outfit of the day en natuurlik my nuwe juwele van Penchant Fine Jewelry. Julle, ek is obsessed. Sakkie het ons so 'n bietjie gevat Livingston toe, so ons het sommer met die kar gery. Dit is darem nie te ver nie. Dit is net so 20 minute se ry van Edinburgh af. En net so voordat ons in Livingston was, het Sakkie gou vinnig vir ons die site gaan wys waar hulle nou werk. Hy is deel van 'n span wat huise bou, so hulle skuif maar baie rond. Kyk julle, ek love Edinburgh en ek sal baie swaar hier wegtrek, maar Livingston se mall conquers all. Hierdie is hands down die beste mall wat ek al ooit in was. Heel eers natuurlik moet ons 'n kossie kry. Ons het sommer gegaan met Greek cuisine vandag. Sakkie het vir hom 'n hoender en chips gyro gevat en Viandre het vir hom chicken loaded fries gekry. Ek het gedog ek is lekker gesond en bestel 'n hoenderslaai, maar toe gooi hulle vir hom toe met die sous, but I'm not mad. Dit was so tasty geweest. Daarna het Sakkie vir ons fliek toe gevat en ons het Moana 2 gaan kyk vandag. Viandre het vir hom so 'n bietjie popcorn, 'n chocolate en 'n Coke gevat. Sakkie het ook vir hom 'n Coke gevat. Ek love Moana. Sy is my heel gunsteling Disney prinses. Maar ek moet sê Moana 1 was vir my beter as Moana 2, maar dit was nog steeds 'n baie oulike fliekie. Toe gou vinnig by die winkel ingehol vir hierdie piping bag set en kosblikkies. En net so voordat ons toe nou weer in die pad val, toe hop ons gou vinnig in by die Marvel photo booth. Ek dink ons fotootjie het super oulik uitgekom. 'n Vinnige koeldrankie en die parkering betaal en toe val ons weer in die pad op pad terug huis toe. En nou gaan ons net lê vrot vir die res van die aand. Ek en Piper gaan Virgin River kyk. Julle, ek en hierdie kat is actually obsessed met hierdie story. Like, ons is so invested. Ons sit en kyk dit elke liewe aand. Nou toe julle, daai was ons dag. Ek hoop julle elkeen het 'n heerlike aandjie verder. Ons gesels weer. Bye.